Môre sê radioluisteraars. Ons woord vandag vir hierdie Saterdag is dan uit Matteus 5 uit. Ons sit nog steeds saam met Jesus daar op die berg van Saligsprekinge. Ons luister hoe hy ons leer want die woord van God sê ook dat Jesus ons kaunseler is, ons raadgewer is. En hier som my saamstem hoe baie het ons dit nodig vandag nie en die raad wat hy vir ons vandag gee die lering wat hy ons vandag gee van die berg af is daarvan af vers 8 af Gelukkig is almal wie se lewe van binne af nuut geword het God sal sorg dat hulle hom met hulle eie oë sien Terwyl ek hierdie lees dink ek sommer aan die Emisgangers wat saam met Jesus gestap het terug na Jeruselem toe en hulle gesels oor die kruisiging wat gebeur het oor Jesus se liggaam wat hulle nie kan kry nie hulle praat oor die gebeure wat hulle nie kan verstaan nie en Jesus stap saam met hulle en so stap hy saam met hulle net verduidelik vir hulle hy leer hulle baie goed uit die Ou Testament na die Nuwe Testament sodat dinge vir hulle verstaanbaar kan raak en toe hulle by die huis gekom het, het Jesus gemaak of hy gaan aanstap en hy sê nee, hulle sê vir hom nee nee, bly oor by ons, bly oor vir ons by ons vir ete. En toe Jesus die brood breek, toe verdooi hy voor hulle oë. En hulle sê hierdie woorde, dit is my van die kosbaarste woorde in die woord van God. Het ons harte nie warm geword nie. En hierdie wil ek vir jou vanoggend sê, gelukkig is jy as jy die woord van God gehoor het en hy het 'n warmte in jou hart gekom. Ons kan huise van buite af verf. Ons kan so baie dinge van buite af doen, van buite af klere aantrek, so baie veranderinge van buite af doen. Maar ons kan niks doen by onsself om ons harte te laat warm word nie. Ja ons sien dinge en ons kry geskenke en dit maak ons vrolik. Maar daardie warmte van die hart kan net Jesus gee. En hy sê gelukkig is jy as jy verlig kan sê die Here het jou van binne af nuut gemaak. Want jy sal God sien. En ons weet hy traat ook van wanneer ons Eendag voor die troon van God sal staan. Maar hierdie van geseënd is jy want jy sal met Reinhard God sien. Is ook om vir jou te sê jy sal 'n eye opener begin kry wanneer jy van binne af nuut gemaak word. Jy sal 'n eye opener begin kry dat dinge wat jy ontvang nie maar sommer net is nie. Dit is regtig uit die genade van God, dit is genade van God vir jou genoeg is. Jy sal van binne af nuut gemaak word sodat jy oopgemaak word om te kan sien dat Jesus die ware geneesheer is. Jy sal van binne af nuut gemaak word en jou oë sal oopgaan sodat jy sal sien God se genade Jy sal van binne af nuut gemaak word sodat jou oë oop sal gaan. Dat jy sal sien dat die Here is altyd met jou. Hy is altyd by jou. Jy sal van binne af nuut gemaak word om die Here te kan sien. Jy sal sê Psalm 91 1000 10000 wanneer jy te sien aangekom om jou aan te val. Maar Here sal met jou wees. Dis daardie gedeelte wanneer die Here jou van binne af begin nuut maak. Wanneer jy die Here begin sien. Nie net in een dag nie. Maar dat jy tot die besef kom eintlik maar is alles wat met my gebeur uit die hand van die Here uit. En alles sal ten goeie meewerk vir die wat die Here liefhet. Jy sal hom begin sien eerste in alles, eerste in jou besluite, eerste in jou denke, eerste in jou woorde. Van binne af nuut gemaak beteken ek dink niet. My gedagtes is hernie. Van binne af nuut gemaak beteken ek begin lewe spreek en nie dood nie van binne af nuut gemaak beteken ek kyk met oë wat verhelder van verstand is mag jy vandag net 'n dag hê van 'n trigger point die, die ou mense is verby kyk die Here maak nuut en van 'n glimmer point jy kan die Here sien want jy is nuut gemaak van binne